Ek staan vandag hier in die middel van die kerkgebou na 'n begrafnis wat ek vandag gehad het. En 'n mens voel partykeer verlore. Daar's tye wanneer die lewe jou droog brand, wanneer jy voel jy kan nie meer nie, jy's moeg, nie net liggaamlik nie, maar eintlik diep binne. Soos Elia in 1 Konings 19 wat onder 'n bos gaan lê het en vir God gesê het, dis nou genoeg. Hy wou net ophou. Maar dan kom daar 'n sagte aanraking van 'n engel wat sê, staan op en eet, anders sal die pad vir jou te lank word. En toe hy opstaan, was daar brood en water. Of Hagar in Genesis 21, waar sy verdwaal saam met haar seun in die woestyn van Berseba, haar water raak op, haar hoop raak op, en sy lê die kind onder 'n bos neer en gaan huil eenkant sodat sy hom nie meer moet hoor nie, want sy weet hulle gaan sterf. Maar dan die woorde wat alles verander. God het die kind se stem gehoor waar hy lê. En God maak haar oë oop. Sy sien 'n fontein, water in die middel van niks. En dis die geheim van ons God wat ons dien. Selfs in jou verlore plek bly hy hoor. Hy hoor jou asem, jou trane, jou stil gebede wat jy nie meer kan sê nie. En iewers tussen die hitte en die stilte begin jy weer asemhaal. Nie omdat jy jou pad gevind het nie, maar omdat God jou gevind het. En jy besef, ek is nie meer net verlore nie, ek is verlore in verwondering. Ek en jy is dikwels in hierdie lewe verlore. Maar God gaan ons dikwels daar in ons verlatenheid en eensaamheid vind. En dan word ons verlore in sy genade. Mag jy, wanneer jy weer verlore is in hierdie wêreld, weer die weg vind en verlore raak in God. Kom ons bid saam. Genadige God, Hemelse Vader, hier so baie veel keer in ons lewens voel ons verlore. Voel ons of ons kragte net op is, asof ons nie weet hoe verder vorentoe of waarheen nie. Maar dankie dat U ons nooit los nie, dat U ons kom opsoek in ons verlorenheid. Ons gebed is, Vader, wil U gee dat daar waar ons U vind, dikwels in ons woestyntydperke, dat ons sal verlore raak in U genade, U liefde, U beloftes vir ons. En dat dit vir ons weer moed sal gee om die toekoms te kan aanpak. So vra Heer, dat U ons sal lei, U wat die weg is, die lewe. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, jy weet al, deel hierdie evangelie met ander. Eerskomende Sondag is daar weer 'n pop-up en ek gaan bietjie stil staan rondom hierdie tema van verlore. Baie interessante tema wat ek dink baie uitgebrei kan word. So ons sien jou eerskomende Sondag dalk by die pop-up. Kyk gerus uit op sosiale media, daar sal alles uitgaan en die uitnodiging sal daar wees. Hoop jy het 'n wonderlike week en mag jy in jou verlorendheid wel verlore raak in God se teenwoordigheid. Tot 'n volgende keer.